Goeiedag, baie welkom by ons oordenkings die week. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is in die laaste week van 2016 besig met woorde van Jesus. Besig om woorde van Jesus te verpersoonlik vir onsself. Want die uitnodiging die laaste 2000 jaar is, hierdie woorde is vir jou en vir my. En ons lees 'n gedeelte in Johannes 6 vers 45. Kom ons lees dit saam. In die profete staan daar, geskryf, hulle sal almal deur God onderrig word. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Jesus beklemtoon hier die feit dat ons nie net na die Vader moet luister nie, maar ook by hom moet leer. Die Vader wil ons leer, sekere goed leer, daar's lering van die Vader in ons lewe. En ek dink die groot vraag vandag, die woorde wat ons moet verpersoonlik is, hoor ek God se stem, dis baie belangrik. Ja, ek hoor sy stem en, maar hier's die ander vraag, is daar in my lewe tans 'n belewenis dat die Here my sekere goed wil leer? Met ander woorde, ek luister nie net na sy stem nie, maar ook na sy leringe. Waar leer die Here my iets? Waar is hy besig om my te leer oor iets in my lewe? So gaan dink vandag 'n bietjie daaraan. Waar is God besig om jou iets te leer? Te leer oor jou karakter, te leer oor geloof. En luister jy na sy leringe, vat jy dit en maak jy dit jou eie. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u stem in ons lewe. Dankie, u wil ons lei en u wil met ons praat, maar u wil ons ook sekere dinge leer en leringe in ons lewe bring. En ek wil vandag bid en vra, Here, help ons en wys ons waar moet ons leer van u en waar moet ons u leringe verpersoonlik in ons lewe. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Geniet die res van jou dag. Sterkte, ons sien mekaar môre. Totsiens. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. En indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.